Jocelyn Wieter. Ek is van Atlantis en wat Vrouemaan vir my beteken, ek was nooit betrokke met aktiwiteite in die gemeenskap jare gelede nie, maar weens omstandighede het ek betrokke geraak. Ek is 'n aktivis, ek is 'n radioomroeper en ek het geleer wat Vrouemaan beteken vir ander vroue en om deel te wees daarvan en die betekenis en ook die geskiedenis het ek geleer. En vir my was om Vrouemaan te vier elke jaar 'n belewenis. En om in die strate te march, vroue te bewus te maak van hulle regte, T-shirts aan te hê, hulle banners, die banners wat ons gedra het, baie dinge het plaasgevind en vir my was dit baie fantasties hoe om Vrouedag te vier, om te weet die vroue wat destyds gemarch het, het gemarch, hulle was vir hulle regte en dis hoekom ons as vroue in ons gemeenskap, dit is my wens en my droom om het vol te hou, om het te doen, om aan te gaan daarmee as 'n aktivis, om aan te gaan daarmee met die bewusmaking hoekom daar 'n Vrouedag is vir die regte wat ons het en nie dat ons ons regte misbruik maak van ons regte nie.